hierdie hele familie is talentvol en dan is hulle ook nog gawe mense. Dit is daarom onregverdig. Nee. Dankie Charlene. Maar ek moet sê julle hier by ontbytsake is vrek gaaf. Ek het vandat ek hier ingestap het vanoggend word ek amper soos 'n familielid hanteer. So is baie lekker om hier by julle te kuier. So nou verstaan jy hoekom jou ma en jou sussie so lekker by ons gekuier. Ja, en hoekom hulle elke keer wil terugkom. Hulle wil kom koffie drink en beskuitjie eet saam met die span. En Corlie se kos later. En Maroan, jy was jong toe jou ma bekendheid verwerf het. Kan jy dit onthou en hoe het dit jou kinderjare beïnvloed? Ja, ek het gelukkig 'n baie goeie geheue en ek dink dit was sulke wonderlike goue herinneringe dat ek dit, jy weet, gaan vasmaak het al my kinderjare in Namibië en Gobabis toe sy nou nog nie bekend was en sy net 'n huisma was. Elke middag vir ons kos gemaak het. Haar valvleis bly nog vir my, stoompotkos bly nog vir my die lekkerste. En ek dink dit was baie spesiale jare wat ons saam met haar gehad het. En ek glo die Here het geweet wat hy gaan doen met haar, so dis hoekom hy vir ons daai tyd gegee het. En daarna toe het dit natuurlik ontplof en ons het al baie minder gesien van haar en my pa, maar ek moet hulle eer vir die moeite wat hulle met ons as kinders gedoen het. Selfs na haar bekendheid regtig die ligte uitgeskiet het hulle altyd familie eerste gesit en die bande sterk gehou. So ja, ek is baie dankbaar vir my ouers. En hoe het jy dan saam met haar getoer, soms agter die verhoog groot geword? Het dit gebeur? Ons het baie lank speakers aan die slaap geraak, ek kan dit vir jou sê. Voordat ons in Suid-Afrika was, het hulle band gespeel in Namibië, so baie troues gedoen en verjaarsdagpartytjies en dan die drie vuil kindertjies daar rondgehardloop op die vlaktes en dat ons in die kombi aan die slaap gaan raak terwyl ma en pa band speel. En ek dink dit is ook waar ons liefde vir musiek ontwikkel het. Ek dink daai wat onderbewuslik gebeur met daai musiek waar jy raak so aan die slaap en jou drome en musiek is deel van dit. Dink ek het 'n baie groot rol gespeel in hoekom ons 'n baie wye verskeidenheid van musiek van hou, ek en my sussie en my broer ook. So nee, agter speakers, langs speakers, bo op speakers, binne kombi, onder kombi, langs kombi, oral aan die slaap geraak. Weet jy, dit klink vir my regtig na sulke goeie, gesonde, geankerde kinderjare. En mense sou dink dat om 'n ma te hê wat beroemd is of beroemd geword het deur jou groot word ontwrigtend sou wees, maar dit is heeltemal die teenoorgestelde. Jou ouers het regtig die lifestyle stewig gehou. Nee, hulle het. Ek dink dit kon ontwrigtend gewees het. Ek dink as ons in Suid-Afrika aangekom het van 'n baie klein plattelandse dorpie af en 'n mens was nie voorberei of jy het nie die gesinsbande geprioritiseer en dink ek kon dit definitief 'n bietjie hand uitgeruk het en jy weet ons almal kon eintlik uitmekaar uitgeskiet het as 'n mens nie daai aandag ingesit het in mekaar nie, maar ons is nog altyd baie na mekaar, baie lief vir mekaar en ons prioritiseer regtig ons gesinsverhoudings en bande en familiebande. So, maar dit kom maar, ek dink dit kom uit generasies uit. Ons oumas was so, my ouma's nou nog so, sy wil net, my sweetie, hoe gaan dit met julle ouma verlang? Gaan ouma vandag kyk? Ja, ouma gaan sekerlik kyk, ja. Jy en Franje het ook saam begin optree. Vertel vir my van julle eerste optrede. Ons eerste optrede was, ek het Liewe Lulu gesing en sy het I'm a big girl in a big world. Hoe oud was julle? Nee, ons was klein. Ek dink ek was 8 en sy was so 4 en nog glad nie geweet hoe 'n mikrofoon werk, jy op 'n stoel gestaan. Daar was soos miskien 3 mense. Dit was die eerste keer dat ons gesing het voor mense, maar as professionele kunstenaars was by Atterbury Theater in 2012. Ek onthou nog ons het daai dag die eerste keer in-ears gehad en ons eie mikrofoon is gemerk. Dit was 'n groot dag geweest en toe het ons saam met my ma 'n konsert gedoen daai dag en dis waar dit begin het. Ongelooflik. Ek gesels verder met Roan Josh en ons almal lag 'n bietjie vir hom hier op die vloer want jou mond water. Jy het baie mooi na Corlie geluister, maar jy hou van kook, nie? Ek is baie lief vir kos maak. Dit is my altyd lekker om te sien ook wat se kombinasies ander chefs gebruik en ek kyk nogal al baie lank na Corlie se resepte. So ek fanboy 'n bietjie hierso want kos lyk altyd so lekker en nou ruik ek dit actually ook vir die eerste keer. So dis en jy gaan nog lekkerder eet, ek beloof dit jou. Jy praat nou van kombinasies wat dan baie goed werk en onlangs op die verhoog 'n professionele kombinasie met Lia 'n hele toer gehad. Vertel vir ons. Dit was lekker. Ons het regtig, ek voel vir my ons was in 4 van die 9 provinsies gewees. Begin in die Bosveld, maar ek dink wat vir my die lekkerste is om dit saam met Lia te doen. Sy is een van daai mense wat net borrel van begin tot einde. Ons noem haar 'n walking animation film want
sing die hele tyd vir jou en sy het heeltyd goedjies wat sy as sy hoor 'n woord en dan maak sy ietsie daarmee en ag sy's net soveel van. Ek dink dit was vir my die lekkerste. En buiten dit is sy 'n fantastiese sangeres. Sy sing ongelooflik goed. Elke aand as sy op die verhoog was en ek agter sit, dan het ek my regtig bewonder vir die note wat sy kan uithaal en sy het so 'n musical theater ding wat sy doen wat regtig ongelooflik is. Lekker geëet, baie wyn gedrink, omtrent op elke dorpie, want daar is Lea en 'n jakkalsvlei bottel wyn, so nee, dit was regtig lekker geweest, ek het dit baie geniet. Ja. En jy het ook nou 'n nuwe enkelsnit, vertel vir ons daarvan. Ja, ek het hom uitgebring vir Valentynsdag, so ons het hom 30 Januarie uitgebring, sodat die mense nou vir 2 weke verlief kan raak op die liedjie, sodat hulle verlief kan wees op Valentynsdag, en dit vir mekaar kan speel. Maar ek wou baie graag 'n liedjie uitbring wat 'n bietjie meer diepte het en wat oor 'n paar grense geluister kan word. So jy kan hom in jou kar luister en vir jou geliefde speel. Jy kan haar vat vir 'n dans om die kospotte terwyl jy 'n mosselpasta maak op hierdie liedjie en jy kan dit luister by 'n braai. So Liefde in jou oë is regtig 'n liedjie wat my na in die hart lê. En dit beskryf liefde net so mooi en dit wat ek dink van liefde en hoe spesiaal dit is om so iemand in jou lewe te hê met wie jy jouself en jou lewe en jou drome kan deel. Nou skryf jy uit eie ervaring spesifiek hierdie liedjie. Raak jy lekker vas, nee. Jy kan nie nou vir die bank kyk. Ja, nee, my ore gaan nou rooi raak. Ek skryf uit persoonlike ervaring uit, ja. Dis vir my, ek het al nie baie verhoudings in my lewe gehad nie, maar wanneer ek in 'n verhouding is, dan gee ek my alles, so hierdie liedjie lê my na in die hart. Dit is al vertuigend. Jy's regtig rooi. Okay, kom ons beweeg aan na 'n ander onderwerp toe. Ons het voorheen gepraat van jy en Franje wat saam met julle ma opgetree het as familie. Julle is almal professioneel, tree op. Is julle nog mekaar se grootste aanhangers of cheerleaders? Ja, ek glo so. Ek dink die inspraak wat ons in mekaar se loopbane ook het, jy weet, ons dra elkeen se belange op die hart en wanneer Franja besig is om in 'n liedjie te werk, dan is ons albei ander daar en ons help met raad en ons kyk na wat gaan beter werk en dit gaan so na almal van ons se kant toe. Ons werk ook saam. So ek is aan die kreatiewe en die bemarkingskant vir ons al drie se loopbaan. Franja is in die ateljee met skryf en met produksie en my ma is maar net so die matriarg wat al die kennis en die wysheid deel. Maar ek sal definitief sê ons is mekaar se grootste aanhangers. Ek kry nog steeds 'n knop in my keel as ek vir hulle twee kyk op die verhoog en as dit 'n groot oomblik en 'n groot verhoog is, dan ek kan nie daai trots vir enigiemand verduidelik nie. Dit is wonderlik om te sien hoe julle mekaar ondersteun. Doe asseblief voort. Dankie. Leon gesels later met Roan oor Passievol 2026. Monique Stein wat nou net vir ons gesing het, dat ook by Passievol natuurlik gaan optree. En benewens ons gas, Roan Josh, het ons nou vir Vanessa Skooman. Sy is die redakteur en handelsmerkbestuurder van Voelgoed Media. So lekker om hier te hê. Dankie, is my ook lekker om hier te wees. Hier op die Geelbank en alles. Vanessa, ek wil sommer vir jou vra, Voelgoed Media en Moreletta Kerk bied Passievol vanjaar vir die 4de keer aan, nee. Waaroor gaan Passievol en hoe dit ontstaan? Ja, so dit is net so na COVID het ons hoofuitvoerende beampte, Koenie Skooman en Willem Baardenhorst, het hulle 'n bietjie gesels en hulle het 'n hartsbegeerte gehad om 'n gospelproduksie op die planke te bring rondom Paasfees. En om weer Moreletta se auditorium vol te maak. Jy weet, in COVID was daar mos baie min funksies. Natuurlik. En daar kan 6000 gaste daarin pas. So hulle het 'n groot droom gehad en hulle het begin gesels en toe met Johan Kelber gesels. Hy is ons regisseur, musiekregisseur en hulle het toe nou, jy weet, met hierdie idee opgekom. En so het Passievol ontwikkel. Ons het ongelooflike kunstenaars wat optree, maar daar is ook fantastiese musikante en dansers en kore. En ek sê altyd Passievol is nie net 'n musiekproduksie nie, dis regtig 'n ervaring met God. En ek dink mense wat daar instap, weet met die wêreld op hulle skouers, stap definitief met hoop weer daar uit. So dis fantasties. Wonderlik. Roan, jy was nou al betrokke by vorige produksies. Wat maak hierdie anders as sommer net nou een van jou optredes of dan een van die ander kunstenaars se optredes? Terwyl Vanessa nou so gesels het toe, die eerste woord wat by my opkom is kameraadskap. Ek dink dit is vir my so lekker om elke jaar by Passievol in te stap
ons sien mekaar so min, die groep kunstenaars in 'n jaar en Johan en almal wat betrokke is, maar as jy daar kom, dan voel jy daai eenheid. Ek dink die eenheid is vir my regtig, dis altyd vir my baie spesiaal. Ek praat baie van die liggaam van Christus, maar dit voel vir my passievol is 'n personifikasie van hoe die liggaam van Christus moet operate. En dis vir my nogal elke jaar uitsonderlik om deel te wees. Jy is as gevolg van daai punt. Vanessa, nou benewens Roan, vertel vir ons wie's nog daarbey betrokke? Ja, dis eintlik sulke lekker kunstenaars. Ons het vir Heinz Winkler die eerste keer op die Passievol verhoog en dan ook Chris Els. Nou hy sing bietjie meer country en ek is nogal nuuskierig om te sien wat hy na die verhoog toe gaan bring. En dan Retief Burger, hy is nou al elke jaar betrokke. Ons het net gevoel Retief moet daar wees. Hy het so 'n passie vir lofprysing en aanbidding. En hy hanteer dit ongelooflik goed. En dan die vroue is Juanita Du Plessis. Is dit? So ons vra altyd vir ons gehoor na die tyd wie wil hulle graag op die Passievol verhoog sien en elke jaar is Juanita se naam bo aan die lys. So ons moes haar net hierdie jaar kry. En dan soos julle nou gesê het reg Monique Stein. Ja. En iemand oor wie ek ontsettend opgewonde is Elmy Chur. Ja, ek is seker die ontbytsaak kykers ken haar. Maar sy en Johan Kelber het nou al 'n tyd lank wat hulle saamwerk en ek glo daar gaan iets baie moois op die verhoog gebeur met Elmy daar. En net so gepraat van Johan, natuurlik 'n fantastiese regisseur en musikant in eie reg. So dis wonderlik om hom ook om te weet hy's daar. So jy en jou ma deel die verhoog, Roan. Dit is nie 'n nuwe ding nie, maar sing julle van julle eie liedjies ook of hoe werk? Ek is bang ons begin huil as ons saam moet sing. Ag, maar dis wat dit spesiaal. Net so lekker ou, jy weet, jou sneesdoekie. Dit is altyd spesiaal as ons iets saam kan doen en as dit op 'n groot verhoog is, dan dink ek maak dit soveel meer spesiaal vir ons. En ons sing 'n liedjie wat baie diep gaan lê in ons harte. So ons gaan maar moet baie bid en almal gaan vir ons moet bid dat ons nie aan die chunk gaan nie. Maar nee, ek sien baie uit. Ons sing natuurlik op ons eie ook. Daar's 'n spesifieke een waaroor ek baie opgewonde is wat ek sing, wat ek nog nie te veel van kan sê nie. En my ma sing op haar eie en dan het ons nou die spesiale oomblik wat ons saam gaan deel. Vanessa, Heitjie Berg wat die storieverteller gaan wees. Ons tyd is amper op, maar gee net vir ons ten minste net details, waar, tyd, plek, waar kan mense kaartjies koop in die speel? Ja, so Passievol vind plaas op Sondag die 19de April by Moreletta Kerk natuurlik. Dit is 5:00 die middag en wanneer mense kaartjies wil koop kan hulle sommer op passievol.com net klik en al die inligting oor die kunstenaars en dan ook om 'n kaartjie te koop. Alles is daar. Daar het jy dit, passievol.com. Baie dankie Vanessa en Roan. En ons kyk nou na Passievol, daarna staan Leon van hier op ouer gewoonte gereed met fliektydsake. Wel, my beurt om met Roan te gesels. Uiteindelik is dit my beurt. Ek's altyd die heel laaste, jy weet. Maar ek sien die meeste uit na hierdie ene. Oei. Verduidelik eers my, Heitjie Berg, hy is die storieverteller in Passievol. Ja. Hoe werk dit? Hulle het gewoonlik 'n jaarlikse tema wat hulle koppel aan die konsert en hierdie jaar is dit Jesus die oorwinnaar. En dan het Heitjie 'n paar stories wat hy tussendeur vertel wat al die musiek wat ons doen bymekaar trek in 'n gesentraliseerde tema. En dit werk nogal mooi. Ek dink dit is ook baie van die pitkos wat die mense kan kry van die oggend of van die middag kry hulle by Heitjie en alles wat hy sê. So hy is so 'n soort van as jy die rigting aan. Ja, hy is so amper al die direkteur. Jy is en jy word net meer beroemd en al die goeders wat jy nou mee besig is om te doen, maar toe jy nou 'n klein latjietjie was, nee, het jy geweet jou ma is so goed beroemd? Nee, glad nie. Ek dink ook nie sy het dit geweet nie, maar ek het goed babas was my grootste droom, ek wou 'n cricketspeler geword het en 'n besigheidsman. Dit was die twee goed waarop ek wou fokus. So die musiek ding het eintlik baie van die kant af gekom. Ons het almal geweet ons hou daarvan en ons het geweet ons aspireer na iets in daai lyn en toe breek dit nou vir my ma heeltemal oop. So maar sy het as 'n huisvrou het sy maar net series geluister, Steve en Patricia en Frida Francis en almal, en sy baie liefe country musiek gewees. So sy het maar net gedroom soos enige iemand anders. En Franja, wanneer het sy nou begin om?
Franja het actually al op skool het sy begin baie liedjies skryf. So sy het 'n ongelooflike gawe om liedjies te skryf en deesdae skryf sy omtrent al al ons songs. Maar op skool al het hulle vir haar kans gegee op die verhoog om haar eie liedjies te sing. Sy was verskriklik skaam. Sy wou dit nie eintlik doen nie. En dan het ons almal geforseer en dan vandag is sy nou 'n kunstenaar aan 'n eie reg. So is eintlik vir my so mooi die stories en hoe dit bymekaar kom en elkeen se pad loop. Maar wat nou vir my interessant is nou die verhouding tussen hierdie drie kunstenaars. Hoe dit nou is daar nie so 'n bietjie van 'n wedywering. en dis nie antwoord eers daai en dan wil ek nog een vra. Ja. Ek dink daar is seker is 'n gesonde kompetisie. Ek dink gelukkig is ons almal baie uiteenlopend. Ek dink ook ons respekteer elkeen se pocket en bracket. Daar is nie 'n kans dat ek en Franja ooit met my ma gaan kompeteer. Sy is 'n legende. So sy ons hou vir haar daar. Maar tussen ons is daar definitief as iemand nou 'n baie lekker liedjie uitbring as jy het 'n goeie liedjie uitgebring. Ek wens ek kon hom daai gedoen het. Maar dis alles op 'n baie gesonde basis. Dis nie nooit verneig nie. En daar's nog 'n boetie. Dis nou Franja se boetie. Ja, sy is 'n tweeling. Ja, hulle is maar het julle hom nog nie oortuig om iets te Hy sal net Johnny Cash se Walk the Line in 'n baie diep bariton basstem doen. Hy het op skool met meneer en mevrou ding het hy ballonne moes stikkend klap met 'n sweep. En toe het hy daai Walk the Line van Johnny Cash gespeel. So hy laat dink my nogal bietjie aan 'n country western tipe ou. Hy het ook so diep stem en so dis net 'n kwessie van tyd. Ja. Dis 'n kwessie van dalk het ons een van daai vierde Du Plessis wat kom. Ek weet net jy het nou al saam met jou sussie en jou ma opgetree en saam gesing met hulle en so. Is dit lekker om saam met jou om die familie so te sing? Baie. Ek dink daar's 'n koneksie wat jy nie noodwendig met ander kunstenaars op 'n verhoog het nie. So ek dink dit is vir ons baie lekker en daar's 'n ding in musiek wat bekend staan as genetic harmony. Sodra jou gene in 'n familie bymekaar kom in harmonie, dan maak dit soos een klank. En dis iets wat vir my so mooi is van ons drie, die Kuleski broers het dieselfde. Dis daai eenheid wat die stemme vorm omdat dit uit dieselfde familie uitkom. En ek dink dit is meer spesiaal met hulle twee as wat ek dit noodwendig met iemand anders sal beleef. Ek wil net te veel van julle besigheidsake weet nie, maar wat ek wel wil weet, jy's verantwoordelik om die besigheid te bestuur, né? Ja, die musiekdeel van die maatskappy is ek mainly in beheer van. Ons is onafhanklike kunstenaars, so ons besit onsself, ons versprei onsself, ons maak ons eie besluite en dit is vir my lekker om dit te doen. Maar beteken dit nou, so jy's in beheer van die musiekdeel van die besigheid. Beteken dit jy's verantwoordelik vir die begrotings, jy's verantwoordelik vir die invorderings, jy's verantwoordelik vir die fakturering en sulke goeder. So ons het daarom 'n span wat my help. So in die kantoor het ons 2 dames wat ons help met al die administratiewe deel, maar besluitneming, begrotings, ek sê uit die aard van die saak het ek almal wat saam besluit en ons neem gesamentlike besluite. Maar op die einde van die dag dan ek gee maar so half die pas aan vir wat gaan gebeur hierdie jaar in ons besigheid met musiek en hoeveel geld het ons om wat te doen en waar moet ons oral gaan optree en om daai syfers te laat kom. Ek het so vermoed as dit kom by die musiek, nou, dan is mamma dalk in beheer van die dinge. Is die laaste sê. Maar as dit nou kom by besigheid, dan is Boetie nou in beheer van die besigheid, maar dit klink my dit kan so 'n bietjie luisteralarm vir jou. Ja, ek dink daar's 'n gesonde respek, maar ek meen soos in enige familiebesigheid is daar maar altyd redelike punte waaroor almal nie saamstem nie en dan stry ons dit maar uit rondom 7 koppies koffies om die kombuistafel en dan sal ons van daar af dit vorentoe vat, maar dis lekker. Ek dink die dinamika werk oor die algemeen baie goed. Tussen ons almal en my pa wat betrokke is daar, so dit maak dit baie lekker. Net 'n paar ander ding wat ek van jou weet. Ek weet jy hou nogal van jag en jou van kos maak, maar wat doen jy met golf? Golf? Ek love golf. Ek sê goed man, dit vat te veel tyd. Nee, dis waar ek ontspan. As ek daar 'n ou biertjie op nommer 9 kan drink en op nommer 19, dan is dit vir my lekker. Luister vir my, is daar iemand spesiaal in jou lewe? Ag Dawie, ek kry baie hierdie vraag. Ek wil nie te veel uitbrei nie, maar op hierdie stadium is ek nie heeltemal enkel lopend nie, maar ook nie heeltemal. Maar hier's nou 'n kans. Jy kan nou sê, nee, ek wil nie. Hier is jou kans om jouself nou behoorlik te bemark. Want ek sien nie, ons gaan nou luister na 'n baie spesiale liedjie wat jy nou geskryf, Liefde in jou oë. Is dit so 'n soort van 'n noodroep hierdie? Amper half. Ek wil net daai oë gaan kry waarna ek wil kyk en die liefde ek wil sien. Maar nee, dit is liefde is vir my 'n mooi ding en is my lekker om oor te sing en te skryf en miskien een van die dae sal ek meer bekend maak.